God sien iets raak in jou wat niemand anders raak sien nie. Dalk het jy dit vergeet. Dalk besef jy nie eens hoe besonder dit is nie. En as jy hierdie waarde kan raak sien, as jy dit kan besef vandag, as jy eenvoudig kan reageer en jou geloof daarin kan aktiveer, as jy vandag kan sê ek gaan in geloof hierop wandel en dit gaan gryp, sal jy sien dat die Here iets in jou raak sien wat niemand raak sien nie. En dit is eenvoudig hierdie saak. Hy sê alles werk ten goeie mee vir die wat die Here liefhet. En ek weet vandag, jy het die Here lief. Ek sien dit vandag raak. God sê hy sien jou liefde. Hy sien jou omstandighede. Hy sien jou hart vandag raak. Hy sien die liefde. So vandag moet jy nie bekommerd wees oor wat jy moet doen, waar jy heen moet gaan, watse besluit jy moet neem nie. Mag jou liefde vir die Here sigbaar word. Mag dit in jou hart sigbaar word en mag jy dit ervaar vandag en jy sal besef dat die woord van die Here sê alles. Alles, kan ek dit weer sê, alles gaan ten goeie meewerk. Dit lyk nie vir jou so nie, maar omdat jy die Here liefhet, omdat jy fokus op jou liefde vir die Here, maak dit die verskil vandag in Jesus se naam. Amen en God bless.